Vrienden, goeiemorgen. Dit is zaterdag die 25 april. Dit is dag 30 van ons nationale inperking. Ek het besluit om vanochtend nie vir jou te verveel met my gezicht op hierdie video nie. Ek het eerder so eentje van ons huis af in die Magaliesberg opgestap. En ek wil graag vir jou ietsie van een sonsopkomst hier aan die noordekant van Pretoria laat beleef en ervaar. Ek doen dit, want ek denk terug aan een lied wat Richard van der Westhuizen en Lochner de Kok jare gelede gesing het, Kinders van Afrika. En hierdie lied gebruik hulle die beeld van een geboorte om iets van die son wat opkom en nieuwe leven wat het bring vir ons ook te verduidelik. Hulle sing iets in die lijn van die nieuwe dag breek soos een vrugwater gloed, helder en warm vol bloed. En is dit nie eintlik een prachtige beeld wat vir ons iets sê van nieuwe leven nie? Ons ken, vriende, geboorte. Ons weet dat geboorte nieuwe leven bring. Ek vermoed dat het nie vir een mama altyd lekker en makkelijk is om geboorte te gee nie. Dat het met pijn gepaard gaan natuurlijk, dat het nie makkelijk is nie, maar daar die nieuwe leven wat kom, is eindelijk meer as dit alles waard nie. En ek wil vanmorgen hê, dat as jy saam met my kyk na hierdie sonsopkomst, dat jy iets sal beleef van een nieuwe leven wat die Heere ook in jou dag wil inbreek. Dat hy vir jou wil toevou met genade. Ja, dit is nie altyd makkelijk in hierdie grendeltyd nie, ons is bekommerd oor die toekomst natuurlijk. Maar God is hier. En dan wil ek die enkele vers uit Romeine 15 vers 13, vriende, vanoggend met julle deel, waar Paulus skryf in die gelowiges in Rome, en onthou nou, gister het ek ook gesê, dat die gelowiges in Rome dit nie makkelijk gehad het nie. Maar dan sê Paulus vir hulle, mag God, die bron van hoop, julle deur julle geloof, met alle vreugde en vrede vervul, sodat julle hoop al hoe sterker kan word, deur die krag van die Heilige Gees. En dit is my gebed, dat wanneer ek en jy vanoggend hierdie sonnetjie sien opkom oor Pretoria, dat God wat ook agter dit sit, die een is wat maak dat die son opkom, dat hy wat die bron is van hoop, dat hy vir ons deur ons geloof met vreugde en vrede sal vervul, en dat ons hoop al hoe sterker sal word, omdat ons die Heilige Gees in ons het, omdat ons kinders van die lewende God is. Mag saterdag 25 april in jou joernaal, in jou dagboek geskryf staan, as die dag waarop God opnuut vir jou met hoop laat lewe het. Mag dit een dag wees waar ek en jy regtig sê, ja, dis nie makkelijk om geboorte te gee nie, maar joh, kyk die nieuwe lewe wat kom. Vriende, mag God, ja, die een wat die bron is van dit alles, vir ons met hoop laat leef. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons vanmôre ook kan weer dat u vir ons nieuwe lewe wil bring, dat u die hoop is in ons lewens. En ons gebed is vanoggend dat u vir ons met vreugde en vrede sal vervul, dat u ons geloof sal laat groei, dat ons sal vashou aan u Here Jesus en dat ons deur die Gees van God gevul sal word om al hoe meer hoop te hê en dat ons hierdie hoop ook sal gaan uitleef in 'n wêreld wat so smag na 'n stukkie hoop. As ons vanoggend kyk hoe die son opkom, dan is ons gebed, Here, dat daar ook nuwe lewe in ons lewens sal kom. En ons bid dit in die naam van Jesus Christus, ons verlosser. Amen. Dankie dat jy saamgekuier het vanoggend weer. Ek hoop jou koffie is lekker, ek hoop jy 'n wonderlike saterdag. Ons gesels dan môre weer verder. Mooi bly.